Goeiedag alle geliefdes, het is vandaag die, hoeveel is dat? 19 juni 2022. Ons sluit die oë aan, vertrou ons die Here. Here Jesus, het is winter, het is koud. Het is een voorrecht om stil te kan worden. Het is een voorrecht om te kan nader tot u, want die woord sê, nader tot mij en ik zal jou nader. Die woord sê dat door die mate wat jy mij zoekt, zal ik mijzelf door jou laat vind. En daarom het onze begeerte om te zoeken en te vind. Onze begeerte om te klop, zodat daar vir ons opgemaak kan word. Seën en salf en bedien die woord aan ons volgend. Amen. Nou moet ek het hoop, hierdie ding val uit my sakkie toe, want ek kry my vanmorgen in hierdie klein hemdsakkie ingeforceer, maar hy moet hom maar so sit. Ok, twee skrifte wat ons de volgende gaan kyk. Wil jy met blaai na Efesiërs 3. Efesiërs, ons is geweldig in Efesiërs op die oomblik, die Here wil nie ophou nie. Hy is net bezig met my met Efesiërs. En terwijl ik dalk aan iets anders probeer, dan gister bel iemand my, los van my voice note, en die persoon sê vir my, ek kan bou, weet jy wat, ek is al twee dae my hart met jou bezig, en al wat ek beleef is Efesiërs 3. Ek sê vir my, ek kom nie verder as Efesiërs 3 nie. Die Here is net daar met my vas. So, dan luister die ouma as die Here praat. Kom, ons gaan naar Efesiërs 3 toe. Dan kyk ons gauw daar so net na, ons het verlede week, het ons vers 14, Paulus' gebed vir die Efesiërs gelees, en hy gaan het gevindig net as een recap, om lees, zodat ons kan kom by die kernverse, wat vers 20 en vers 21 volgend is. Om hierdie rede, vers 14, om hierdie rede buig ek my knieën voor die Vader van onze Here Jesus Christus, Vader, op Vadersdag, baie geseënde Vadersdag vir allemaal wat luister, maar daar is uiteindelijk net een Vader, en is hy wat vir ons sorg, en ons buig ons knieën voor hom. Van wie elke geslag in die hemele en op die aarde zijn naam ontvang, dat hij aan jullie mag gee naar die rijkdom van zijn heerlijkheid, om met kracht versterkt te worden door die geest in die innerlijke mens, zodat Christus door die geloof in jullie harte kan woon, jullie wat in die liefde gewortel en gegrond is, en jullie in staat kan wees om samen met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken, vers 19, wat die kennis oortref, zodat jullie vervul kan word tot al die volheid van God. En dan vers 20 en 21 ons kern. En aan hom, wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die kracht wat in ons werk, aan hom die heerlijkheid. En mens sou gesê het, ja, sê amen, nee, aan hom die heerlijkheid in die gemeente, in Christus Jesus. Aan hom, wat die mag het om te kan doen ver meer as wat ons kan bid, aan hom die heerlijkheid in die gemeente, in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. En dan eers sê hy amen. Daar's iets wat opgesluit lê, wat jy moet verstaan, wat ons verlede week oor gepraat het, wanneer ons gepraat het van theatertyd. Dat die Here my en jou in theatertyd wil intrek in die woord. Wat het ons gesing net ou? Totdat ek my Heer kan sien op elke bladsy. En ons lewe in 'n tyd waar mense ligtelik omgaan met die woord, waar baie mense nie eers 'n Bybel het nie, maar assosieer met Christendom. En ons sê nee, wat jy weet, ek het die internet, kan 'n preek luister, kan al hierdie goeders doen, maar hulle sê nie die woord nie. En as jy nie na hom soek nie, gaan hy homself nie die jou laat vind nie. Want daar is 'n heerlikheid wat opgesluit lê in hom. En ons gaan vanmôre
Een beetje gesels oor wat ik beleef in mijn hart. Geweldig duidelijk en geweldig zwaar. Oor wat die Heere bedoel met hierdie heerlijkheid van hom. In die gemeente. In Christus Jezus. Die heerlijkheid is net te vind en te zien en te beleef in die gemeente. En die gemeente wat in Christus Jezus is. Niet net een gemeente nie. Een gemeente in Christus Jezus zal hier die heerlijkheid van hom zien en beleef. Goed. Nou gaan ons eerst een klein beetje reverse. Hierdie was nou amper soos een fliek wat begin, dan wys hulle vir jou die laatste gedeelte van die fliek, net voor die fliek klaarmaak, en dan stop hulle die gedeelte, en dan begin die story voor. Nou wys hulle vir jou die hele story, so as jy eindelijk nou weer kom by hierdie spot, dan maak die spot vir jou sin. Nou ons gaan vanoggend dit doen. En ek wil amper nie vanoggend opgeneem het nie. Omdat ek voel die Here is baie persoonlik nou met ons as 'n gemeente besig. En ek voel hierdie woord is nie een woord wat hy met my geloop sit het en deurgewerk het. Hy het vir my gesê soos hy vir Jesaja gesê het en vir Jeremia gesê het en vir Amos gesê het. Ek het gister so swaar beleef wat ek vir my huismense gesê het. Ek beleef die Here sê, so sê ek wat die Here van die leerskare is. En so sê jy vir die gemeente. Dis half asof ek beleef die Here sê vir 'n oomblik, ek gaan jou in die posisie van 'n profeet sit. Nou ek sê dit baie met baie respek, omdat ek dink dis mense harte beroond daar buiten met die titels van apostels en profete en goeders om naam te hê en om respek af te dwing. Terwyl dit 'n geweldige groot ding is wanneer die Here van die leerskare sê, so sê ek en so gaan sê jy vir hulle. Want hier is die groot probleem. Wanneer die Bybel praat van jy sal die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie en hy sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat nie, is daar een baie klein fokus op iemand wat vloek. Dat is een baie klein gedeelte daarvan in die Grieks en Hebreeuws, wat heen wys na een vloekwoord, soos iemand wat sou sê, oh my God. Nee? En daar is een geweldige groot fokus in die oorsprongtaal op iemand wat sê, so sê die Here, as die Here nie so gesê het. Want dan gebruik jy sy naam uitelik om jou eie voordeel daai te kry. En elke een van hierdie sogenaamde leraars of predikers of wie hulle ook al is, gaan eendag voor die troon van alle trone, voor die regter van alle regters moet staan. En hulle gaan moet verduidelik hoekom het hulle sy naam gebruik vir hulle eie voordeel. En ek dink dat dis ook om die Bybel na die wederkoms verwys as tweeledig. Is beide 'n heerlike dag en 'n verskriklike dag. Is beide. Dis 'n heerlike dag vir ons wat die Here Jesus verwag en wat saam met hom heen geneem gaan word na die paradys. Maar is 'n verskriklike dag as elke mens se hart ontbloot raak en die Here vir hom moet sê ek ken jou nie. En wat het die ewige verderf vir so'n persoon wag. Maar hy het 'n kans gehad op aarde. So ek sê vanoggend vir jou, met baie versigtiging, ek beleef sterk, dat dit is wat die Here sê, ek vir julle moet vanoggend kom deel. En jy moet dit gaan toets voor hom, of dit wat ek met jou deel, dan nou die waarheid is, al dan nie. So kom ons doen gou 'n bietjie die fliek ding, kom ons spring terug. Die internet is baie ryk in informatie. Maar wanneer jy Bybelnavorsing in die internet doen, wees verskriklik versigtig watter bronne jy gebruik. Daar's geweldig baie vals bronne. En daarom kan ek nie anders as om vir enige iemand altyd te sê, wanneer jy kyk na die internet, of na enige persoon wat vir jou 'n definisie of 'n uitleg van 'n woord gee, toets dit aan Christus. Dit moet klop met hom. As dit nie heenwys uit die Ou Testament na Jesus nie, en as dit nie teruggetuig in die Nuwe Testament na Christus nie, vat dit weg. Dit gaan jou nie stig nie, dit gaan jou op 'n dwaalspoor lei. So ek het 'n bietjie gaan kyk na die brief van Efesiërs en 'n bietjie gaan kyk na die geskiedenis rondom die stad Efese,
zodat ik een klein beetje meer kan verstaan rondom Paulus' brief. Nou, ons het hierdie rijk informatie. En is goed om dit te gaan kijken, maar alsjeblieft, als ons teksten en schriften en goeders gebruik, terwijl dit vir jou verduidelik, gaan kijken of het daar staan en gaan kijken of het in context is met wat die ou vir jou verduidelik. So hier is een kleinere opsomming wat mij geweldig gehelp het om meer context te plaatsen op die brief wat Paulus aan die Efesiërs skryf, aan die gemeente van Efesiërs skryf. Goed. So, die stad Efese is een handelsstad op een rivier. Bij een riviermond, en ik denk die see maak ook een draai daar, so ek dink is waar die, waar, seker waar die... Dit is nie meer vandag nou so, nie, ek nee. Is nou daar, maar dit is weggetrek, ja. Maar dit was daar. Ma, yes, maar het was daar in die riviermond uit daar so, nee. So beide kon daar traffic kom. Ja, dit was ja, blijkelijk in die tijd van die, wat die brief geskryf is, 300.000 mense. Ja, maar ek het een boek af van by die huis. Ja. Maar waar is, die, waar is dit nou? Waar is dit nou vandag? In Griekenland? Nee, Turkije. Turkije. Ja, Turkije. Fantastische bibliotheek. Ja. Baie rijk kultuur. Baie rijk kultuur. Geweldige baie handele daar plaasgevind. Ja. En die amfitheater kon omtrent 50.000 mensen hanteer. So dit was een serie setup gewees. Om 300.000. Watrek Woester. 180.000 mensen? Misschien? So ons praat van tenminste 3 keer Woesterse size. Verstaan? Tenminste Bellville en Durbanville en Brackenville cinema saam. Dit is een beetje te min. Maar in geval, dit is een groot plek geweest vir sy tyd. Geweldig groot plek. En baie handel het gevloei. So die handel kom van die see af tot by Efese en dan gaan die handel met die skepe in die rivier op om dit verder te verspreiden. So by default is daar geweldig baie toerisme. Pelgrims vir haar deurkom. En daar was geweldige groot tempel. En die tempel was vir die godin Artemis of Diana. Artemis of Diana. Is het, ja. Ja. Nou, daar lyk my een paar voorstellings van haar. Das, die hoofeen, die oorspronkelijke een is ek weet nie wat 'n museum, ja. Maar dit was baie daar. Nou, ek het ook een beetje gaan kyk, ek het nou gelukkig hier die tannie met die baie aanhangsels gesien nie, maar ek het nou, hulle beskryf haar nou as, hulle beskryf haar as een klomp goeders, maar onder andere, fertilize, nee? Vrugbaarheid. Vrugbaarheid. Wat die woorde nog so in is, ja. Daar is een prentjie van haar. Oké. Okay. Vrugbaarheid is die een ding. Maar mense sal aan vrugbaarheid dink as mens. Maar nee, vrugbaarheid gaan baie verder as hulle, as jy dink aan vrugbaarheid. So dis diere, mense en die aarde. So die grootste handel van sy tyd was producten wat uit die aarde uitgekom het. Dis boerdery gewees, nee? Dit was die grootste ekonomie van sy tyd daardie tyd. Naast natuurlijk nou duurzame goed soos goud en edelgesteente is, maar ook op een manier kom dit. In die aarde uit. So wat gebeur het, is dat die wereld het gekom na die tempel toe van Artemis of Diana, om te kom bid vir die vrugbaarheid van hulle land, van hulle grond, om te kom bid vir die vrugbaarheid van hulle vrouwens, om te kom bid vir die vrugbaarheid van hulle dieren, wat moet aanteel. So daar die tempel het 100 pilare gehad. Dit is een geweldige groot tempel. Het is een geweldige vloei van mensen die die tempel wat kom bid, en dan daarmee saam, die handel van klein beeldjes en afbeeldings en ringe en halsbanden en enige iets wat te doen het met Artemis of godin Diana. So daar was een sterk bezigheid wat gevloeid het net rondom die tempel. Uitgesluit die feit dat handel gekomen tot daar en dan verder moes beweeg, was daar een baie sterk ding van, kom, dis soos vir jou aandenkingkie, vat hom saam, en as jy nou daar by die huis is, dan vat jy nou hierdie ou dingetjie, en dan bid jy nou, en dan sal die godin nou vir jou help. Want 70 voet wyd, hoofstraat van marmer. Van die hawe af loop hy op, so jy moet verby hierdie stadie. Jy moet by hulle verby gaan, allemaal langs om getrei, en dan loop hy regte tempel toe. Regte tempel toe. So, dit geef vir jou een bietjie van een verstaan, dat hierdie geweldige stad het Paulus sy hart beweeg. Hoekom?
Want as daar so baie heidene is, en Jesus roep vir hom as die eerste ou om die evangelie spesifiek na die heidene te vat. Dit beteken nie die ander het nie die opdrag gekry gaan nie na die nasies toe van Matteus 28 waar die groot opdrag gegee word. Dit beteken nie dit Paulus is eerste nie. Hy is nie die een wat die ultimate openbaring gekry het wat hy moet hierdie span wou gaan deel om te sê, "Hy die verlossingsplan was nie net vir een nasie nie. Die verlossingsplan is vir almal." En daarom sien hy vir Efese as die ideale geleentheid waar mense klaar 'n tempel het. Hulle aanbid net verkeerde God daar. Hulle is net met verkeerde God daar besig. En Paulus gaan soontoe en hy rig kry mense daarsom. Die hele ding van spiritualiteit is nie vreemd nie. So dit maak die gesprekvoering eintlik half maklik. Jy kan maklik met iemand oor spiritualiteit begin praat as hy dit ken. Jy bied net vir hom 'n ander opsie aan. Maar hier is die moeilike ding wat 'n ou moet besef. En iets wat ek nie noodwendig voor die tyd geweet het, het staan ook hier so in die Bybel en ek hou nie van om snaakse goed te leer as dit in die Bybel staan nie, maar ek hou van agtergrondinligting wat vir my help om die konteks van die woord beter te verstaan. So hierdie volgende ding maak vir my sin in Christus, daarom sal ek die vrymoedigheid hê om dit met jou te deel. Wanneer Paulus met hulle gaan praat, was daar 'n Daar was hierdie ding wat hulle genoem het, die Engelse woord het ek nou vergeet, maar in Afrikaans beteken dit vermenging. Die heidense gelowe, wat noem ons dit in Engels? Pagan gelowe. Daar was 'n ding onder heidense gelowe, dat as Pieter en Karen en Marieke en almal het elkeen 'n geloof, as ek nou 'n nuweling is en ek kom nou hier aan by hierdie tempel waar julle drie nou hier verskillende geloof aanbid, dan kan ek by elkeen van julle iets vat. En dan meng ek vir my 'n nuwe geloof gebaseer op die goeie goed wat ek by julle kry. So Marieke se manier van bid vir die kos en Karen se manier van bid vir die aarde en Pieter se manier van bid vir die diere, al drie van daai pas vir my en ek maak vir my, ek meng vir my 'n godsdienst. En dan skep ek vir my 'n god of 'n godin, want in die Griekse en in die Romeinse kultuur was dit the more the merrier. Ek meen, as jy nou gaan Griekse metodologie loop kyk, ek dink is oor die 400 gode. Vir elke ou dingetjie wat jy aan kan dink, is daar 'n god vir wie jy moet bid. So jy moet, en dan moet jy vir elkeen 'n geldjie ook gee. Hoe die aanbidding in die Romeinse goed gewerk het. So, hierdie vermenging was 'n geweldige toelaatbare ding in die pagan geloof. Solank jy bly by die fundamentele beginsels en by die kultuur van sy tyd. Solank jy nie aanstoot gee aan die mense wat die hoofstroom godsdienst beoefen nie. Nou wil ek jy met baie mooi fyn begin luister. Hier vanaf begin ons nou stadig maar seker induik oor wat ek beleef die Here vir die gemeente wil sê. Ek gaan dit weer herhaal. Jy kan jou godsdienst bou op 'n klomp klein legkaartstukkies van verskillende gelowe rondom jou. Solank dit net nie vir een van hulle aanstootlik is nie, kan jy iets uit hulle uitvat en dit beoefen reg langs hulle. Klink dit nie vir julle soos die kerk van ons dag nie? Stukkie van al die goedjies wat lekker is en wat pas, solank dit net nie aanstoot gee nie. Paulus was nie daai tipiese mild nie. Paulus was nie die ou wat gesê het, "O, ek respekteer alles van jou nie." Hy was radikaal. En ons Christendom is die enigste een tussen al die gelowe op die oomblik daar buite. Jy kan dit self gaan navors wat geen vermenging toelaat in sy oorsprongvorm nie. Hoekom? Want ons God kan nie vermeng word nie. As jy 400 gode het, kan jy vermeng, dis fyn. Want as jy daai god aanbid, solank jy daai god aanbid vir sy saak,
en hierdie God aanbid vir sy saak, sal daai God nie worry oor hierdie God nie. Want jy vermeng, dit is fyn. Maar wanneer dit kom by ons God, is sy standaard suiwer en rein, en is hy 'n verterende vuur wat enige iets wat ons suiwer is, wegbrand. Daarom kon hulle nie in die Ou Testament in die allerheiligste ingaan nie. Want as jy 'n effense onreinheid en 'n onheiligheid aan jou het, sal jy dood neerslaan in die aangesig van 'n heilige, heerlike, verterende vuur God. Jy sal dood neerslaan. En dis met daardie God wat nou vlees geword het en onder ons kom woon het, wie sy evangelie van die goeie nuus aan Paulus oordra en vir hom wegvat vir 3 jaar en vir hom toe openbaar, Paulus, jy is die ou wat ek gaan instuur onder die heidene, onder die vermenging van godsdienste, om 'n enkel godsdienst te gaan staan maak, namelijk die dien van 'n enkel God wat rein is en wat sy heerlikheid met niemand deel nie. Hy deel nie sy heerlikheid met enig iemand. Paulus, jy gaan in Efese ingaan, en jy gaan daar, waar hierdie godsdienste so vermeng raak, en waar hierdie gode aanbid word, en spesifiek hierdie vrou van vrugbaarheid, hierdie godin van vrugbaarheid, en sy was ook deel van hunting, nie? Sy was ook een wat jy gebid het, dat jy suksesvol kan wees in die jag, want baie van die vleis van die tyd het gekom van jag af. Hunting. Ja, en so dat die dier na jou moet luister, en dat jy met hulle kan praat, ek sê klomp gemors betrokke daar so. Maar Paulus, jy is die een wat daar gaan invat. En dan gaan jy dit gaan staan maak, maar een ding gaan gebeur, wat niemand kon voorsien nie. Die oomblik, as jy iemand godsdienst laat vermeng, gee hy nog steeds sy besteding aan almal. Want as ek nou 10 godsdienste meng met een, laat ek 10 gode, so ek gee vir elke God nog steeds my bydra. Maar die oomblik, as jy Christus Jesus aanvaar, dan moet jy alles prys gee. Weet wat gebeur in daai oomblik? Hoe meer mense, in die begin wat Paulus preek, is fyn, is net nog een ou op die markplein, is net nog een ou op die stadsplein, is net nog een ou voor die tempel wat 'n ander godsdienst het, dis fyn, dis nie vir ons 'n probleem nie. Dit pas heel in, dis ok. Ons ken nie hierdie God nie, maar dis ok. Maar hoe meer die volgeling raak, toe kom hulle agter, maar hierdie ouens spandeer nie meer in ons ekonomie nie. Hierdie ouens bring nie meer hulle offers aan ons gode nie. Dit beteken ons op die straat langs hierdie 70 voet marmer hoofweg na die tempel toe, waar is jou geld? Waar is jou bydra? Toe begin vat dit in hulle ekonomie. Toe begin vat dit in hulle sak. En toe kom hulle in oproer. Toe kom hulle in oproer toe hom, want jy vat ons ekonomie van ons af weg na jou God toe. Want jy kan nie meer, Jesus sê, ek is 'n jaloerse God. Dit sê hy al in die Ou Testament. In die mooi sin daarvan, dat jy kan nie my deel nie, en ek kan nie jou deel nie. Jesus deel nie sy eiendom met die Satan nie. So as jy Jesus aanvaar, moet jy al hierdie vermenging opgee, prys gee, om een God te dien. En skielik begin die ouens voel, hey, maar my sak begin raak leeg. Waar is hierdie ouens wat elke dag of elke maand vir my support het? Wat die beeldjies gekoop het, die goedjies. O, wie vat hulle weg? Dis Paulus. Dis daai ou wat dit doen. So ons het hom uit die pad het kry. Maar Paulus was 'n Romeinse citizen. Jy het dit geweet. En Efese was in daai stadium onder die beheer van die Romeine. So niemand mag die doodstraf gegee het behalwe 'n Romeinse offisier nie, wat die verhoorwerk gedoen het nie. So Paulus kon nie deur die plaaslike gemeenskap van Efese doodgemaak word. Daarom sê hulle vir hom totsiens en hulle stuur hom weg. Kan ek net sê, dit het in 2 weke se tyd gebeur, dat hy so radikaal die mense aan sy kant gekry het. In 2 weke is hy weggejaag. In 2 weke? Dis so radikaal hy was. Ek dink hy het nie 'n verantwoord gevat. Ek dink hy het aangehou by ons, sê, kan jy sien waarmee jy besig is? En weet jy van hierdie verlossingswerk? Maar nou, vir ons wat groot geword om Chris, in een Christen omgewing, vir ons is het, ja, ek het al van Jesus gehoor, ja, ek ken hom nog heeltemal nie, maar vertel my meer, daar is een verwysingsraamwerk. Vir hierdie pagans, vir hierdie heidene, is daar geen verwysingsraamwerk na Christus, die nul.
Hulle weet niks van sy, hulle weet niks van die Joodse tradities of die vorige 100, 500 jaar van tot by Jesus. Hulle weet niks, niks daarvan nie. Hulle hoor vir die eerste keer die boodskap, maar hulle hoor een ding. Hulle hoor 'n boodskap van goeie nuus van verlossing. En dis die enigste keer wat hulle hoor. Almal kan ingesluit raak onder een. Een sterf vir almal. Dis nie elke keer wat ek my offer hoef te doen nie, in vryspraak te kry van whoever of voordeel te kry of blessing te kry van my God af nie. Dis in Christus. En ek dink dis waaroor hy so adamant was met hulle. Hy sê stop hierdie aan mekaar. Kom, dat een sy totale verlossing vir jou lewe kan gee. En dan wy jy jou lewe aan hom. En binne 2 weke sê hulle vir hom tata. En weet waar word hy gevangene geneem? In Jerusalem. Toe word hy weggevoer Rome toe, om daar verhoor te word, en is daar in Rome, wat hy sit, wat hy vir die 4 briewe skryf, onder andere, hierdie brief aan die Efese. Hy was 2 jaar in die tronk in Rome. So hierdie was nie noodwendig Paulus se plan nie, want Paulus het altyd gedink, ek maak hierdie goed staan, hierdie gemeente staan, en dan vat ek 'n trip en gaan besoek ek eers en dan kom ek weer na hierdie langs. En so gaan ek in die rondte en ek diens die hele tyd die gemeentes. Nou sit hy in die tronk, in boeie. Hy kan nie fisies by hulle uitkom nie. En toe begin hy die briewe skryf en die Here in sy grootheid het geweet dat ons het daai briewe vandag nodig. Ons het hierdie optekeninge vandag nodig van dieselfde God wat relevant was in daai tyd in Efese, is relevant vandag. Hy was lewend toe, hy is lewend nou. En het is net vir my belangrik om hierdie agtergrond vir jou te gee, sodat jy kan verstaan in watter omgewing en in watter konteks en wie die mense was wat tot bekering op daai stadium tot wedergeboorte gekom het, was absolute heidene wat nog nooit van tevore die woord van die Here gehoor het. Jy nog nooit. Paulus het hulle gebring. En binne 2 weke het hy so groot following gehad, dat dit die plaaslike ekonomie beïnvloed het. En dat die ekonomie en die mense teen hom opgestaan het en gesê het, jy is nie goed vir ons ekonomie nie. Daarom moet ons jou uitskuif. Ja, Tanya? Nee, ek denk sommer aan die ander kant, hier is in die Ou Testament lees, hoe die vijand die volk se reinheid, toe die Here ons daaraan het, so sê ek vir julle priesterdom, heilige priesterdom, ja, en nou vast, set apart. Was die vijand se plan, stuur net die Kanaanitiese en die Hittite en die alles in, met die volk in, ja, met ander woorde die pagan, ja, dat hulle vermeng. Het hulle vermeng. So dit het daar al, was die vijand se plan, ja, gewees. En dan was die God gehaar. En deel van die oorspronkelijke wet was, jy mag nie vermeng met 'n heidense geloof nie. Maar, wat mense vergeet, is dat in die Ou Testament kon enige iemand van die buitenkant af, nê, kon 'n Jood raak. Hy kon deel raak van die Joodse kultuur, maar 'n Jood kon nie deel raak van die heidense geloof nie. En jy kon nie, 'n Joodse meisie kon nie trou met 'n heidense man nie. So die vermengingskonsep kom al van jare af aan, wat God sê, jy kan nie vermeng nie, jy moet suiwer bly. Dit beteken nie, iemand van een kultuur kan nie met die ander een trou nie, kultuurgewys nie, maar godsdienstgewys moet dit pas. Maar kyk hoe mooi is Christendom. Kyk hoe mooi is om Christus te volg. Of iemand vir Christus volg in Japan, en iemand vir Christus volg in Suid-Afrika, as Christus die middelpunt is, pas hy aan in 'n Afrikaanse kultuur, en hy pas in 'n Chinese kultuur, en 'n Japaneese kultuur. En as 'n Japanees trou met 'n Suid-Afrikaan, dan almal sê, oe, die kulture, ja, miskien gaan die kulture 'n probleem wees, want die een met die ander leer sushi eet, en die ander met die ander leer braaivleis eet, en Afrikaans praat en Japanees praat, en daai gaan 'n uitdaging wees, maar nie Christus in hulle hart nie. Want daar's geen vermenging van niks nie. Het bly nog steeds die suiwer kruis, en die verlossingswerk en die goeie nuus van Christus in daai harte bly nog steeds presies dieselfde. Dis vir my so mooi. En ek moet sê ek is een van hulle. Een van wie? Van daai gemengdes. Van daai gemengdes. Ja, my ma was 'n suiwer
Engelse dame. English lady. In Engeland getroud. En toe hierna toe gekom. En ons pa was Afrikaans. Afrikaanse soldaat daar. Ja. Soldaat getroud en hierna toe gekom. Ja. Nou kyk vandag. Ja. Christus is nog steeds in mijn roepend. Oké. Alright, so ek dink maar net, dit is vir my belangrijk, omdat toe ek deur die ding lees, het ek een bykie meer, ek wil die woord empathie gebruik hier, maar ek het een bykie meer, ek kon een bykie meer in die cinema sit, en kyk na die fliek wat voor my afspeel, van die brief wat Paulus aan die Efese skryf. En dan maak het meer sin om te verstaan, dat die eerste drie hoofstukke van Efese, van die boek Efesiërs, wat hy in hulle skryf, skryf hy vir hulle om vir hulle die basiese suiwer evangelie deur te gee. Hoekom? Want die gerugte kom by hom terug. Hy sê, daardie gemeente wat jy staan gemaak het, is weer besig om te vermeng. Hy is weer besig om te vermeng. So, hy stuur vir hulle, sê, ek wil julle net herinner in die eerste drie hoofstukke, die suiwer evangelie van Christus Jesus, hier so hy lyk. En dis wat ek wil hê julle moet verstaan van die suiwer evangelie. En daarom dink ek, is dit die absolute backdrop. Die suiwer evangelie is die absolute backdrop vir vers 20 van hoofstuk 3, wat die Here op my hart in vers 21 lê. Want hy vir hulle sê, aan hierdie God, hom, hy wat Christus Jesus is, wat die mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hierdie Jesus, aan hom, die heerlijkheid, in Christus. Nie in Artemis nie, nie in enige ander Romeinse, Griekse, God of Godin, niks. Hy sê, as jy die heerlijkheid wil beleef, sal jy die heerlijkheid op een plek beleef, dit is in die gemeente, in Christus. Hy sê so, as julle 'n gemeente wil wees, wat men net 'n belief system het, want dis eintlik waaroor het gaan, gaan op enige gemeente daar buiten sy website, en die eerste ding wat jy kry is jou belief system, hoekom? Want allemaal wil weet, waarin glo jy, voor ek na jou toe kom, om te kom deel word van jou, wil ek weet, waarvoor staan jy, waarin glo jy, hoe sien jy dit, so, dis niks anders as 'n belief system nie. En Paulus wil hulle sê, as jylle net een gemeente wil wees met een belief system, dan kan jylle vermeng soos jylle les is. Maar jylle sal die heerlijkheid van hom nooit beleef nie. Jylle sal die volheid van wie jy is nooit verstaan nie. Jylle sal die krag wat hy het nooit beleef nie. Jylle sal hierdie ver meer as wat jy kan dink of bid, nooit beleef nie. Want dit enigste plek waar dit beskikbaar is, is in 'n gemeente wat in hom is. En dit het geen vermenging van enigiets anders as Christus nie. Daarom kom Paulus op 'n ander plek en hy sê, ek het aan julle gebring die evangelie. Nou kom ek na julle toe. Hy sê dit vir die gemeente, ek kyk waar het staan. Dink is die Korintiërs. Hy sê, ek het julle gemeente gemaak, maar nou kom ek terug na julle toe, en al wat ek by julle wil weet, wat ek by julle wil hoor, is Christus en hom as die gekruisigde. Vertel my van dit. Vertel my wat het hom as die gekruisigde. Vertel my wat het daardie Christus in die tyd wat ek weg was, hier gedoen in die gemeente. Want as die berigte by my aankom, van wat aan die gang is, dan is het of iets wat my laat huil, omdat ek hoor julle vermeng weer, of ek hoor julle laat weer predikers toe, wat allerhande snert aan julle kom vertel, wat nie klop met hom as Christus, en hom as die gekruisigde nie, is of dit is, hy sê in sy openingswoord, ach, dit is so lekker om vir julle te skryf, want ek hoor hoe sterk julle staan in Christus. Ek hoor hoe julle geloof vooruit gaan. Ek hoor hoe die gemeente groei in hom. Paulus praat nie van getalle nie. Paulus praat van harte wat vol raak. Daarom die woordjie in vers 19 van Efesiërs 3, wat sê, hoe julle nog die verstaan, die breedte en die lengte, na vers 19, die liefde van Christus ken, wat die kennis oortref, so dat julle vervul kan word tot al die volheid
van God. Die volheid is letterlijk die prentjie wat ek en jy nou vandag sal sien as 'n glas. Of 'n bottel. En die volheid het net te doen met waar lê die watervlak, dis al. Dit beteken nie dat ek en jy Christus kan word soos baie ouens daar buite sê nie. O, jy is 'n Christus op aarde. Want die volheid, volgens vers 19, is in jou. Ja, die volheid van Christus is in jou. Die vraag is, hoe vol is jou bottel? Jy word nie Christus nie. Hy word meer in jou. Jy raak voller van hom, maar jy raak nie hy nie. Dis die gevaar van ons as Christusse, ons is klein gootjies op die aarde, ons moet regering te kere gaan, dat ons later sê, nee, ek het nie meer Christus nodig, weet jy wat? Daai is 'n leë bottel waar daar staan, en op die bottel staan geskryf, ek assosieer met Christus, ek is Christus, die bottel is leeg. En Paulus wil vir hulle kom sê, as jy 'n gemeente wil wees, wat die heerlikheid wil hê, dan moet hy bottel, wat jy is net die plek waar binne die vloeistof is. Jy is net die houer van die inhoud. Jy is net die tempel waar binne die God bly. As jy dit wil hê, moet hy in jou vol raak. Dan is dit die volheid van hom. Hoe meer hy word, hoe minder word jy. Dis die konsep wat Jesus probeer verduidelik, deur te sê, julle volg my, vir wat ek vir julle kan doen. Julle sien die wonderwerk, julle sien die broodvermeerdering, julle sien die water die klip uit, julle sien al hierdie goed wat gebeur in die verlede, en wat ek nou vir julle demonstreer, en die dooies loop, julle sien dit, en julle wil agter dit aanloop, want julle soek meer van dit, maar as jy my wil volg, is daar twee vereistes. Verloon jouself en neem jou kruis op. En een na die ander begin die nuuskierige navolgers omdraai en wegdraai en wegdraai en wegdraai. En toe hy so ver gaan is om te sê, wie nie my vlees eet en my bloed drink nie, toe sê hulle, oh nee, dis te veel. Een of ander kannibalistiese uitspraak. Maar hulle kon nie dieper kyk as wat ons verlede week gepraat het oor die 5 mm snytjie op die bors terwyl Jesus op pad is na die hart toe. Hulle kon nie sien waarmee hy besig is nie. Hulle kon nie geestelik daarna kyk nie. Daarom sê hy, die geestelike mens beoordeel dinge geestelik. En die natuurlike mens beoordeel dinge natuurlik. En toe hy daai stelling maak, toe draai almal om dat net die 12 oorbly. En toe sê hy vir hulle, en julle? Gaan julle ook gaan? En wat sê Petrus? Wat sê die een wat uiteindelik vir Jesus verloon 3 keer in een nag. Hy sê, waarheen sal ons gaan, Here? U het die woorde van die lewe. Want daai 12 kon geestelik beoordeel, dat wat Jesus daar gesê het, is 'n geestelike uitspraak, nie 'n fisiese een nie. Dis waarvan Paulus praat, in Efesiërs, as hy bring die rou, suiwer, 100% voluit evangelie, en hy wil vir die gemeente in Efese sê, ja, dit is 'n handelsstad. Ja, daar's baie geld wat rondom julle beweeg. Baie. Hy wil vir hulle sê, ja, ek weet, dis moeilike omstandighede rondom julle. Maar julle kan nie vermeng met die beginsels en die belief systems rondom julle nie. Daar is net een belief system, en dis Christus Jesus en hom as die gekruisigde en opgestane Here wat deur sy gees in jou woon. En daardie gees wil meer word in jou. Maar jy moet minder. Hoe meer jy gaan sterf aan self, hoe meer gaan hy word. Hoe meer gaan die volheid van sy liefde in jou manifesteer. Dis die eerste 3 hoofstukke. En dan as jy verder gaan in jy lees hoofstuk 4, hoofstuk 5 en hoofstuk 6 van Efesiërs, dan gaan Paulus oor tot die moeiliker gedeelte, en wat ek dink, die uitspraak en die opdrag en die woord van die dag is, dan sê Paulus, as julle dan hierdie volle evangelie aanvaar het, dit is hoe dit lyk in 'n kind van die Here.
So van hoofstuk 4 en 5 en 6 af gaan jy geconfronteer word in jou stap saam met die Here. Want hier sê Paulus, as hierdie goed nie evident is nie, as daar nie eenheid in die geloof is nie, hoofstuk 4, as daar nie heiligmaking is in die tweede gedeelte van hoofstuk 4 nie, as daar nie gesonde huwelike is nie, as daar nie gesonde pligte binne die huwelik is nie, as daar nie gesonde orde in die huishouding is nie, dan is daar nie Christus nie. Dan beteken het die evangelie van hoofstuk 1 tot 3 manifesteer nie in jou nie. En die enigste manier wat dit nie manifesteer nie, is jy keer dit. Jy stop dit deur te sê, hierdie en hierdie en hierdie saak, Here, pas my nie van die evangelie nie. Daarom wil ek dit nie deel maak. Ek wil eerder 'n ander belief system inbring en het vermeng met wat ek voel vir my gaan werk. En dan sal ek aangaan. Ek sal nog steeds Sondag kerk toe kom. Ek sal nog steeds die selgroep bywoon. Ek sal nog steeds saam praat oor alles. Maar by sekere sake stem ek nie saam nie. Want ek en ek en ek het besluit. Dis hoe dit werk. En ons lewe in ander tye, Here. Ons lewe nie meer in die tye van die Efese nie. En wie is Paulus? Hy verstaan nie vandag se omstandighede nie. Dinge het verander. Nie my geliefde dit het nie. Omdat Christus gister en vandag en môre dieselfde is, het niks verander nie. Al wat kon verander het, is jy kon uit die dood het opgestaan het en besluit het Christus pas jou nie meer nie. Daarom sal jy besluit waarmee sal jy Christus vermeng in jou belief system. En ek wil jou vra om Efesiërs te gaan deurwerk hierdie week, is net 6 hoofstukkies. En dan werk jy om deur vanuit hierdie plek uit, waar die Here deur Paulus vir ons as gemeente wil sê, waar is my heerlikheid hier binne? Waar is my heerlikheid? Binne in die gemeente. As ek dan in julle is en julle in my, wys vir my my heerlikheid. En die konfronterende vraag van dit is, waarna gaan ons soek? As ons na sy heerlikheid wil soek, hey, ons kyk net terug na die eerste 3 hoofstukke. En ons vra, hoe? En dis hoekom die movie vir my belangrik is in my kop, die movie wat ek sien uitspeel, is hoekom het Paulus hierdie brief aan daai gemeente geskryf? Hoekom het hy aan hulle As heidene hierdie brief geskryf, hoekom bring hy die eerste 3 hoofstukke van die evangelie weer suiwer, en hoekom vra hy vir in die volgende 3 hoofstukke, sien julle dit, is dit teenwoordig by julle? Is omdat hy vir hulle wil sê, waar is julle hart? Teenoor die ander heidene wat nog in Efese is, soos wat my hart is, teenoor julle. En waar kry Paulus dit? Paulus kry dit direk van Christus af. Hoekom? Want soos Christus se hart was vir die Jode, verwag hy dat sy volgelinge se hart moet wees vir die res. En asof die Here vir my sê, my heerlikheid, julle sal groei in my. Ja. Julle kan aangaan, julle kan groei op julle eie. Maar my heerlikheid in hierdie gemeente sal ontbreek voordat die evangelie in julle hart nie uitgaan na die res van hierdie gemeenskap wat hom nog nie het nie. En voor ek en jy nie 'n absolute begeesterde behoefte het, 'n begeesterde behoefte om te sê, Here, waarheen moet ek gaan? Waar is daar nog iemand wat die evangelie moet hoor? Waar kan u my betrokke kry nie? Iemand sê nou die dag vir my, ek skaam my net die dood hier. Iemand sê vir my, Bou, as die woord sê, gaan na die nasies. En ons gaan nie na die nasies toe nie. En die Here kom in sy genade en bring die nasies binne in Rossville se hoofstraat in. Sit jy al 'n bietjie getel hoeveel van die nasies is in Rossville se hoofstraat? Pakistan,
China, Indië, Somalië. Kom, noem, daar is tenminste nog twee. Hij zei, wie het al die evangelie naar hulle toe gevat? En ik zei, hy sê dit vir my, twee dae voordat ik hierdie vers moet lees, en een middagslaap op beurt vat, maar niet kan slapen omdat ik voel, Heere, sê vir my, die my heerlijkheid ontbreek in GGC. Nie dat GGC my nie ding nie, maar my heerlijkheid ontbreek in die gemeente, omdat die gemeente niet bereid is om die woord van die vrye vrymaking en die goeie nuus te vat, na die wat nog moet hoor nie, reg langs hulle nie. En as ek met jou praat, praat ek met myself. Want ik weet, dat is ongemakkelijk. En ik weet, dat is potentiële vervolging. En ik weet, dit maak jou niet op Mr. Popular nie. Maar dit is niet vermengbaar nie. Die opdracht is niet veranderbaar nie. Gaan naar die nasies. Neem vir hulle die goeie nuus van die evangelie van verlossing. Bekeer hulle, doop hulle, leer hulle. Dit die opdracht het nog nooit verander nie. Nog nooit verander nie. Dan zal ons die heerlijkheid van die Here sien manifesteer in homself binnen in hierdie gemeente, als ons dit wil begin meer uitleef. En Here sê vir my, ek sien klaar nie. En ik denk, sjoe, oké, goed, Openbaring, en ik denk, oké, daar is een brief aan die Efese geskryf oor Openbaring, maar dis hier die woord wat die Here gee, en die braai saam met my nou Openbaring 3. Openbaring 3. Waar is my boekmerkie nou? Openbaring 3 vanaf vers 14. Dit is die gebrief aan die gemeente van Laodicea. Dit is asof ek vir die Here wil sê, Here, maar dit is net een bladzijkje terug is die brief in Openbaring 2 aan die Efese. Ons allemaal ken dit van die Here wat sê, ek sien alles wat jy goed doen, ek sien al jou mooie dinge, maar jy het jou eerste liefde verlaten. Dus asof ek die Here wil sê, Here, maar ek wil het connect aan mekaar. Die Paulusse brief aan die Efese en Johannes, die woord der Johannes. In Openbaring, nog een brief aan die Efese, ek wil die twee aan mekaar connect. En ek sê, dit is toch so. Vers 4, maar ik heb het teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Maar die Here sê, ek kan nie dit verstaan voordat jy nie Laodicea gelees het. Laodicea, Openbaring 3, vanaf vers 14. Ek skryf, skryf aan die engel van die gemeente van Laodicea, dit sê die Amen, die getrouwe en waarachtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke, dat jij niet koud is en ook niet warm nie. Was jy toch maar koud of warm? Maar nou, omdat jij lauw is en niet koud of warm nie, zal ik jou uit mijn mond spieg. En het slaan met soos 'n hamer voor mijn kop. Hoe lijkt warm en hoe lijkt koud? Hoe lijkt warm en hoe lijkt koud? Zet een plaat aan op een stoof. En die plaat langzaam los je af. En dan doe je die praktische oefening van hem je twee handen om die plaat te zetten. Dan krijg je die ervaring van wat is warm en wat is koud. En, en die koud gaan dan fijn wees voor een lang tijd. Maar die warm gaan baie vinnig nog gemakkelijk raak. En ek beleef die Here sê, die probleem met baie gemeentes is dat ons is okay om stadig te groei en goedjies te leren en ons kampverzoons te wees. Maar die probleem is, ons het twee voeten en een staan in die wereld en een staan in die koninkrijk. En het is mos natuurlijk so, ons leef in die wereld. Ons het bezighede, ons het boerderijen, ons het gesinne, ons moet belasting betalen. Ons moet werk, ons moet inkomsten genereren, ons moet uitgaven. Ons het al hierdie goed wat hier is. Ons staan met een voet in die wereld en een voet in die koninkrijk. Maar die probleem in ons geloofsleven is dat ons wil beide die wereld en die koninkrijk please.
prentjie wat ons geteken het van die mannetjie. Ja. Die een voet in die wêreld en een voet in die... So hy bevestig daai woord. En sy Here adamant is oor hy woord. Hy sê, die probleem dat my heerlikheid ontbreek, is een gesindheid van die hart, dat ek sal allemaal please in die gemeente, maar ek gaan ook die wereld please met die voet. Ek gaan ook, wanneer ek in die wereld beweeg, die wereld please, in plaas daarvan, om die Paulus gesindheid te hê, wat sê, ek gaan in die wereld, na die wereld, maar my gesindheid is Christus. Is al been waarop ek staan, en ek sal so radikaal wees om Christus sê, dat binnen twee weke, versteer Paulus, een van die stede, handelstede in die wereld, sy ekonomie. Hy versteer die ekonomie met sy radikale geloof, omdat hy sê, ek sal nie op die beginsels van julle belief system staan nie, ek staan in Christus. En dis so aansteeklik, dat die heerlikheid van Christus in die gemeente van Efese manifesteer tot so 'n mate, dat hy die ekonomie van die aarde beïnvloed. Geliefdes, kan jy imagine hoe dit sal lyk as Roosevelt en Woester sy ekonomie versteer word deur die gesindheid van die Christene hier. As ons so radikaal, wanneer iets inkom, wat uit die vermengingsgeloof kom, en ons stem met hom saam, dat ons onmiddellik sonder twyfel sê, wat daai eer nie die Here nie. Daarom kan ons nie daarmee saamgaan nie. Ja, maar ons kan nie maar net compromise, om 'n system te maak werk nie, want dit is 'n vermenging. En as ons gaan vermeng, gaan ons uitmis op die heerlikheid van die Here in ons gemeentes. Imagine, 'n gemeenskap van gelowiges, in Woester, in Rossenwil, wat so vinnig reageer, wanneer enigiets inkom, wat onsuiwer is, teenoor die woord van God, en radikaal teen het staan. Hoe sal dit lyk? Nou, die seel, se water, het moes met die aquatuk gekom, uit die berg uit, warm water, baie warm water, so as dit dan teen by hulle kom, was dit lou. Ja. Wat jy, ek het een keer die teaching oorgehoor, so jy kan nie koffie drink, of thee maak, het is lou. Ja. Of jy kan ook die bad, die is te koud. So jy kan die gebruik nie, en dit is nou daai geestelike ding. Ja. As jy lou is, wat hy hier wil sê, kan jy nie gebruik word nie. As ek toe my vrou wil fysie tap, ek nou vir haar een lou bad water. En nou, ja. Ja. Daarom daai vergelijking. Ja. Van of warm, of koud, maar moet nie denk om die lou is. Maar jy sien, Tanya, ons probleem is, ons gaan dink nie daar oor nie. Ons lees nie goed, maar ons gaan dink, ons gaan nie theater toe daarmee nie. En ek beleef die Here sê, ek het klaar die beginsel van theater vir jou vastgemaak, nou wil ek jy moet in die theater inkom, oor hierdie saak en vir my kom vraag, as individu, elke een wie jy is, Here, waar is ek besig om u te verloon rondom die koninkryk, en waar mis ek uit op die heerlikheid? Hoekom manifesteer dit in my huis nie? Wys dit vir my, want ek het 'n begeerte om soos Paulus 'n verskil te maak ten koste van myself. Paulus was nie bang vir die klippe nie, anders moes hy nie teruggegaan het daar waar die klippe gereën het nie. Maar wat sê Paulus? Die liefde van Christus dring my terug na die verlorenheid. Hoekom? Want hy besef, waar kom hy vandaan? Baie diep, is ek uitgehaal. Nee? Baas het 2 weke terug, het hy gesê, hoe groter die verlossing en die dankbaarheid van die verlossing, hoe groter die plek waar ek uitgehaal is, hoe meer sal ek dit in die kant wil wys. Hoekom? Want ek is dankbaar, man. Ek is dankbaar. Tanya getuig vanoggend hoe sy iets wat weg was, gevind het. Die dankbaarheid is groot, want die item was belangrik. Het vorm deel van haar daaglikse lewe. Daarom is sy dankbaar om te kry, en sy eer die Here daarvoor. Is al wat ek en jy hoef te doen, is om in ons dankbaarheid te getuig teenoor 'n verlore nasie. Het kan die ou wees vir jou werk en jou tuin wees. Het kan iemand wees by wie jy 'n bottel koeldrank in die kafee koop. Het kan iemand wees wat jou hare sny.
Dit kan enige iemand wees, maar is jy bereid om vanuit jou dankbaarheid, die goeie nuus wat hy in jou gedoen het, te deel met daardie persoon, weet jy hoekom, sodat die heerlikheid van die Here in jou kan manifesteer. Jy is die gemeente. Jy is die toon, of die oor, of die nees. Jy is deel van die gemeente. Jy is deel van die gemeenskap van gelowiges. En daarom, sê die Here, moet jy die heerlikheid gaan wys. Dit is so eenvoudig as om te begin getuig. Ek sal nooit vergeet nie. Reg in die begin, jy kan daai drie begin kampe hou het, en die Here vir ons gesê, die eerste kamp wat julle doen is 'n getuieniskamp. En ons het dit gedoen met drie baie konservatiewe gemeentes op die platteland. Dit was skokkend om in getuienis daar was. Skokkend. Kom ek rephrase. Dit was skokkend hoe moeilik mense vertel wat die Here in hulle lewe doen. Op 'n kerkkamp waar die omgewing veilig is. Wat doen die Here in jou lewe? weet jy? Totdat iemand begin vertel, wat doen die Here in my? Dan sê ek, ja, maar ek het ook sulke stories. Maar vertel hulle. Vertel wat het die Here gedoen. Want dit wat hy in jou gedoen het, is besig om sy heerlijkheid te reflekteer vir iemand aan daai kant. En iemand daai kant sê, ek ook, of hy sê, ek het nie dit nie. Ek wil ook dit hê. Ek wil ook graag dit hê. Wie van ons het nie by die Here uitgekom deur iemand se getuienis nie? Ek het. Ek het in my verlore toestand gesit en 'n getuienis gehoor waarmee ek geassosieer het gesê, ek wil ook daardie verlossing hê. Ek soek ook daardie genesingswerk in my hart. En dit het my by die Here uitgekry. Omdat iemand bereid was om sy naam alie te maak voor 2,500 studente op te staan en te sê, julle het allemaal nou lekker na musiek geluister, maar nou wil ek vir julle 'n story vertel. En die Paulus staan op in hom en sê vir Efese, ek gee nie om as julle my vervolg nie. Want ek het die evangelie van die goeie nuus en ek kan dit nie vir myself hou nie. Ek moet dit deel, al kom daar net een tot redding. Dit is hoe Europa se geloof het tot stand gekom op die bereidwilligheid van ouens soos Paulus om in te gaan in belief systems wat totaal en al werelds was en te sê, ek staan vir Christus en hom as die gekruisigde en die opgestane Here wat in my lewe 'n werk gedoen het en ek gaan julle vertel wat hy in my lewe gedoen het. En soos hulle vertel, het mense begin naderkom, want dis wat gebeur. Dit is soos 'n magneet, dit trek mense met hulle seer nader na jou, en hulle wil meer daarvan weet. En so begin jy om te getuig. So begin jy om evangelie te deel. Dit is nie so moeilik nie. Die Satan sê vir jou, dit is moeilik, jy gaan jou naam krater maak. Ja, miskien gaan iemand vir jou lag en jou uitjaag uit sy winkel uit. Dit is okay. Moet hom nie haat daarvoor nie. Hé hom lief, wie van julle daai getuienis gehoor en die week wat uitgegaan het van hy Sudanees? Ha? Radikale jahid, wat? Ja. Wat as 'n op skool, 'n Christen, wat hulle gedink het doodgemaak het. Hulle het hom vervolg, hy was die enigste Christen in die klas. En hulle het hom vervolg, want hy het gestaan. Sy naam was Jeremiah. En hulle het hom vervolg, en geslaan tot hulle gedink het, hy haal hom nie asem, hy is dood. Toe los hulle hom. En daarvanaf is hy in die jihad army in. En daar geveg, en op 'n dag, wat gebeur, is iemand bring die evangelie vir hom, en hy kom tot inkeer, en hy raak 'n pastoor, en hy word verwerp deur sy hele familie, in fact, hy sê, hulle, die hele familie hou 'n begrafnis met 'n kus, en hulle sê, dis sy begrafnis, want hy is nie meer deel van hulle nie, hy is nou dood vir hulle, en hy offer alles op vir Christus, en jare daarna is hy op 'n pastoorskonferensie. En iemand kom staan langs hom. En hy sê vir hom, herken jy my? En die ou sê nee. En hy wys hom sy merke. En hy sê, my naam is Jeremiah. Toe onthou hy, dis die ou wat hulle vir dood gelos het, langs die pad. En hy sê vir hom, op die eerste blad sê van my Bybel,
het ek jou naam geskryf en ek het nooit opgehou bid vir jou nie. Weet jy wat doen Christendom? Christendom kan vir jou ure besig hou met stories van hoe mense my te nagekom het en hoe kwaad ek vir hulle is en hoeveel seer hulle vir my veroorsaak het en hoeveel stikkend hulle vir my bekom het. As ons as Christene kan verbykom by dit en kan sê, omdat ons vrygespreek is en verlos is van die verlede, omdat Christus alles afgevee het wat op ons boekie gestaan het, op ons rooi boekie van ons sonde, Christus het skoon gewas het met sy bloed, daarom kan ek ook die mense wat op my rooi boekie is vergewe en vryspreek. Daarom kan ek in feite vir die ou wat my die seerste maak bid vir sy redding en vir sy inkeer en nie ophou nie, sodat ek miskien ook eendag by iemand kan kom soos Pansy na die dag getuig. Hy sê, jare na hulle straatbediening, jare daarna, staan hy in 'n winkel en hy koop iets. En iemand skreef aan die ander kant af. Hy sê, ankel, is jy so en so? Hy sê, weet jy lekker waarom te kyk, want die klonk skree hard, klip hard. Hy sê, ja. Hy sê, het jy postbus opgesit teen 'n draad en briefies geskryf en dan kon ons as kinders kon briefies ingooi en dan skryf jy dit terug vir ons? Hy sê, ja. Hy sê, ek volg die Here as gevolg van hy postbus wat jy opgesit het en ek herken jou. Omdat jy nie bang was om jou evangelie en jou redding en jou getuienis na die strate toe te vat nie. Ek was een van daai verlore. But now I'm found. Getuienis. Die heerlikheid van die Here wil manifesteer in ons midde. Vanuit ons binneste wil dit manifesteer. Dit vra net dat jy dit sal deel met die heidene rondom jou. En jy sal verbaas wees wie die heidene. Hulle sit daar op die kerkbank langs jou. Die heidene. Ja, maar nie die heidene, die mense moet mekaar bemoedig daardeur. Met getuienisse. Ja. Mekaar bemoedig. Ons hoef nie net met heidene nie, maar met mekaar. Nee, al wat ek probeer beleef dan nie, is dat dis dalk nog makliker om het met mekaar te deel, en dis nodig, maar dis moeiliker om het te deel met iemand wat ongered is, want daar is een risiko aan. Daar is een risiko. Maar ons moet nie ons selgroepe afskeep nie. Want in jou selgroep waar jy die getuienis lewer, sit iemand met dieselfde issue wat het nodig het om te hoor. Ons kan gerus Romeine 15 lees, 1 tot 13, dis baie mooi daai wat jy nou sê. As ons nou nie nou nie. Romeine 15. Lees. Dit gaan oor en op ons wat sterk is, er is die verpligting om die swakhede te dra van die wat nie sterk is nie, nie uit onszelf te behaag nie. Maar die hele stuk gaan baie nou oor wat jy sê, mens kan dit nou vir die huis lees. Ja, gaan lees het gerus. Ek wil net weer terugkom na Efesiërs 3 vers 20 en vers 21 toe, in die context van wat ons gehoor het. As ek hom vertrou, en sy liefde leef in my, en ek het klaar die besluit geneem, soos wat die liedjie sê, I have decided to follow Jesus, no turning back. En die rykdom van sy heerlikheid van vers 16, begin om my, deur sy gees in die innerlijke mens te versterk en op te bou. En ek kom achter my, ek is gewortel in sy liefde. Vers 17. En ek begin begryp die volheid, en die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte van Christus. En daar die liefde van Christus, wat alle grense oortref, begin om my van onder af te vul, en te vul, en te vul, en te vul. En ek besef, dat hy by magte is, vers 20, om te kan doen, ver meer, as wat ek ooit kan dink of bid. Daardie woordjie bid daar beteken om te vra of te kan fathom. Daai dink en bid. Meer as wat jy, wat moontlik is vir jou verstand om te verstaan. Waarvan redding een is, jou verstand kan dit nie verstaan. Hoe groot en hoe kragtig die grootste wonderwerk kan wees, dat jy uit sonde gered word na verlossing toe en versoening. Dat hy sal krag gee om in ons te werk, so dat wanneer hy in ons werk, dat
ons sal begin gaan. Here, waar wil U my hê? Waarvoor moet ik nou getuig? Waar moet ik recht wees met een woord? Vir wie het een woord wat ik wil uitstuur? Waar wil U my hande geestelik vuil maak in die omgeving? Waar is iemand wat die boodskap van die verlossing moet hoor? Waar is een broer of een sister wat bemoedig moet word? Sodat U heerlikheid in my en ons as die gemeente in Christus kan manifesteer. Laat ons U heerlikheid sien, Here. Johannes sê in Openbaring, toe hy die heerlikheid van die Here sien, het hy soos 'n dooie neergeval. Iets van dit maak vir my sin. Weet jy hoekom? Wanneer die heerlikheid van die Here manifesteer in iemand wat waaragtig getuig en die glorie vir die Here gee, nie getuienis wat jou groot maak nie, getuienis wat hom groot maak, dan voel het vir jou asof jy kan neerval op jou aangezig en sê saam met die engele, heilig, heilig, heilig is die Here die Almagtige. Daar is iemand of mense daar buiten wat wacht vir dit, hulle is honger vir dit en die Here wil sy heerlikheid in die gemeente manifesteer in homself. Die heerlikheid in die gemeente in Christus. Dis die enigste manier wat daar die heerlikheid sal manifesteer. En is so eenvoudig soos, hier is ek Here, stuur my. Spreek Here, want U dienskneg luister. En ons sal het sien, ons sal het beleef, ons sal die oog getuies wees van dit wat hy doen, wat ver meer is, as wat ons ooit kan dink of bid of verstaan. Mag dit waar word in ons elkeen, so wat ons onsself op die offer sit vir hom. Amen. Gaan lees gerus die rest van Efesiërs, gaan lees gerus Romeine 15 in jou theatertyd, en kyk wat die Here vir jou oopbreek, soos wat jy dieper induik saam met hom.